hoërskoole Kempe, middelpunt van opvoeding in die platteland. Vandag bespreek ons onderwys as beroep en wandel deur die gange van hierdie unieke gebou wat opgerig is in 1914. Onderwys verg baie toewyding en naure. Disipline en stelsels moet in plek gehou word om uitmuntende opvoeding op 'n jaarlikse basis te verseker. Ons het die voorreg om vandag te gesels met Weskus onderwyser van die jaar, Juffrou Joanne Libbe. Juffrou, ons is baie angstig om te weet hoekom onderwys soos 'n beroepskeuse. Wat ek moet sê, dit is vir my nog altyd regtig belangrik om 'n verandering en 'n verskil in 'n kind se lewe te kan maak. En dit is die maklikste manier om dit te kan doen en die beste. Juffrou, wat dink jy is onderwys en hoe lyk die toekoms met onderwys in ons land? Weet jy, ek moet vir jou eerlik sê, dit voel vir my daar's onderwys is in die moeilikheid, want daar's te veel mense wat hulle eie ding wil doen en vergeet oor dit wat regtig saak maak. Dit gaan nie meer oor onderrig van kinders nie, maar dit gaan oor getalle en oor statistiek. Ek dink daar's 'n paar mense wat moet die passie weer moet terugbring in onderwys. As jy in die onderwys is, moet jy deeglike beplanning kan hê. Jy moet vasgestelde kurrikulum volg. En as jy dit doen, dan maak jy dit vir jouself maklik. Jy moet jouself ook beskikbaar maak op 'n emosionele vlak met jou kinders. Uitdagings vat nogal baie van jou tyd. Dit kan nogal 'n emosionele saak wees. En dan ook die groot woord inklusiwiteit. Dat jy seker maak dat jy almal in jou klas, maak nie saak wat hulle vlakke is nie, kan betrek. Dit is duidelik dat onderwys 'n belangrike faktor is in die toekoms van Suid-Afrika. Who can say?